1 Petrus 5 vers 6 en 7 sê: plaas julle hele lewe in die hand van God, in totale afhanklikheid van hom. Wanneer die tyd daar is, sal hy julle 'n ereplek by hom gee. Neem al die dinge waaroor julle julle bekommer of wat julle omkrap na God toe, want hy self is die een wat vir julle sorg. Nederigheid en God se verheerliking van jou is twee dinge wat saamgebind is. Miskien voel jy taamlik deurmekaar en wonder jy: God, wanneer gaan dit gebeur? Hou net aan om jou bekommernisse op hom te werp. Hy sal jou op die regte tyd bevorder. Moenie laat dit jou bekommer nie. Trouwens, hierdie frase sê dat hy jou op die regte tyd mag verhef. En dit beteken letterlik op 'n vasgestelde tyd of op die tyd wat God vooraf bepaal het. Wanneer jou karakter genoeg gevorm is en wanneer ander gebeure gereed en op hulle regte plek is, dan sal God jou bevorder en ophef. Onthou, God het dalk sekere dinge in jou hart geplaas, maar die tydsberekening is dalk nie heeltemal reg nie. Daar is dalk werk wat hy in jou lewe nog wil doen en daar is dalk ander faktore waaraan God werk. Totdat daardie dinge bymekaar kom, sal God jou nie in daardie posisie druk nie. So, fokus daarop om getrou te wees en laat God bekommerd wees oor net die regte tyd. Abba Vader, Here, help ons om geduldig te wees. Dankie Here dat ons kan weet ons kan al ons bekommernisse op U werp terwyl ons wag vir U om alles in plek te sit. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.